Goed. Goed, so kom ons doen gauw een paar voorbeelden dan van hoe ons dan groot getalle in wetenskaplike notasie gaan skryf. Die volgende ene wat ons het is die afstand tussen die son en die aarde. So kom ons doen gauw een paar voorbeelden dat ons dit net kan inoefen. Oké, okay. So voorbeeld 1 gaan oor die afstand tussen die son en die aarde. Oké, en aarde. Oké, okay, nou die afstand tussen die son en die aarde is 369. So dit is 149 miljoen 597.890.691 km. Ok, so dit is hoe ver dit van die son naar die aarde toe is. Ons gaan nou hierdie getal skryf in wetenskaplike notasie. So fokus gaan vir my baie mooi. Ek gee vir jou 'n groot getal. Die vraag is, skryf hom oor in wetenskaplike notasie. Met ander woorde, skryf hom oor sodat hy sê maal 10 tot die mag. Waar gaan sit ek die komma? Ek gaan sit die komma na die eerste getal van links, die eerste getal van links wat nie 'n 0 is nie. Met ander woorde, ek gaan die komma tussen die 1 en dan die res van die getalle sit. So dis 1,4,9,5,9,7,8,7,0 en kyk nou, 6,9,1, want die komma kan nou nie meer tussen die 0 en die 6 staan nie, want die komma het geskuif na die eerste getal van links wat nie 'n 0 is nie. En dit gaan ek maal met 10. Nou kom ons gaan kyk gou, hoeveel plekke het ons dan nou geskuif? Nou, onthou nou, by die vorige een het ons getel hoeveel is dan nou? Na. Nou, hierso is die komma nou. So met ander woorde, ek het basically die komma van tussen die 0 en die 6 nou geskuif na daai tussen 1 en die 4. So kom ons gaan tel gou. Dit beteken ek het om 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 plekke geskuif. So ek maal dan met 10 tot die mag 8. So dit is die aantal plekke wat ek tel. Daai 8 is die aantal plekke wat ek tel. Die tweede voorbeeld. Kom ons kyk gou. Hulle sê vir ons die radius van die planeet Jupiter is ongeveer 71.400.000 km. Nou dit is die radius, ja, van die planeet Jupiter. Radius van Jupiter. Nou kyk gou weer mooi. Ek gee vir jou 'n groot getal. So wat gaan die vraag wees? Die vraag gaan wees, skryf hierdie in wetenskaplike notasie. So, waar gaan sit ek die komma? Ek gaan sit die komma by die eerste getal van links wat nie 'n 0 is nie. Eerste getal van links wat nie 'n 0 is nie. So hy word 7,14. Nou hoekom het ek by voorbeeld 1 al daai klomp getalle geskryf? Want hy het nie nulle gehad nie. Nou vervang ek half die nulle. Hoekom? Want ek kan sê maal 10 tot die mag. En enigszins as ek praat van 10 tot die mag 1, dan praat ek van 1 nul. 10 tot die mag 2, praat ek van 2 nulle. 10 tot die mag 3 ensovoort. So, maal met 10 tot die mag. Nou gaan kyk ons. Ek het die komma tussen die 7 en die 1 geskuif. So, hoeveel plekke is daar dan nou na my denkbeeldige komma? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plekke.
Andersin sê ons, ons vat die denkbeeldige komma wat hier agter staan. Ons sit mos nie daai komma in nie, maar alle getalle het 'n komma. Soos as jy 2 rand het, dan is dit 2,00. As jy 5 rand het, is dit 5,00. So daar is altyd 'n komma. So ek skuif hom 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 plekke. En dit is dan waar ek daai 7 kry. Goed. Van hierdie gaan julle dan vir my doen vir huiswerk. Oefening 5 op bladsy 53. Nou onthou nou, hierdie is 'n hele nuwe konsep vir julle. So as jy nou nog onseker is oor hierdie, dan kan jy my enige tyd WhatsApp en my vra, laat ek dit weer vir jou verduidelik. B1 tot 4 gaan jy vir my doen en dan doen jy asseblief vir my ook C. So dis 5 sommetjies wat julle gaga vir my moet doen en dan merk ons dit in die volgende video en dan gaan ek ook aangaan om hom dan nou weer in die ander manier te skryf op die volgende video. Goed.